Vriende, ek wil vanoggend met julle gesels oor die tema is vat die geleentheid. Maar ek wil eintlik praat oor metafore. Julle weet ons aanbid 'n God wat ons nie kan sien nie. Jy kan nie, dis 'n onsigbare God van die begin van die Bybel af. Staan hy oor die waters gesweef. En alle woorde en tale in die Bybel wat ons oor God praat, is metafore. Julle ken die metafore wat in die Bybel gebruik word. Byvoorbeeld, dat ons sê, U is die pottebakker, ons is die klei. Dis 'n metafoor. God is die pottebakker. Met ander woorde, hy doen baie moeite as daar by die klei sit en hy vorm. As jy daai gedeelte in Genesis 2 lees, van die tuin van Eden, waar uit water op die stof van die aarde laat kom, en uit die klei het hy die mens gemaak, het vir Adam gemaak uit die klei. Maar hier is die pottebakker, ons is die klei. Die ander metafoor wat julle goed ken, hier is 'n wingerdstok. Ons sê God is die wingerdstok, né? En ons is die lote. Ons dra die vrug, die druiwe, maar as jy lote nie in die wingerdstok is, dan kan jy nou nie lote dra nie. Julle ken, daar's baie verskriklike metafore in die Bybel. Die ander een is, die Heer is my herder. Ek kom niks kort nie. Hy lei my oor groen weivelde, na waters wat rus is, lei hy my heen. Nou ek wil vanoggend 'n nuwe metafoor wat nie in die Bybel is nie, wat ek by julle aanwakker. En ek sê, God is die geleentheid gewer. Alles in die Bybel, van A tot Z, het God net een groot geleentheid ontgee vir my en vir jou en vir die wêreld. Hy is vir ons, hy is hierdie geleentheidgewer. Dis al wat God doen. Hy gee net geleenthede. Dis sê, en ons het nou allerlei ander goed oor God begin praat van sonde, maar vergeet al die ander goed in die Bybel. En dink vanoggend net dan een ding, en dis wat God gee vir my en vir jou geleenthede. Hy gee vir jou net geleenthede. En as ons in die Bybel van die begin af dit nou in hierdie perspektief begin lees, dan sien ons die Here God het die mens in die tuin laat woon om dit te werk en op te pas. In die begin van die skepping, hè, gee God hierdie geleentheid vir die mens om op sy aarde te woon en dit te bewoon en te bewerk en te bestuur. God gee net 'n geleentheid. Die vraag wat dan gebeur, en dis waar ons dan begin kleintrap, is gebruik ons die geleenthede of verbrou ons die geleenthede? Dis al wat gebeur is. God laat die geleenthede nie weggaan nie. Dis ons wat dan reageer en sê of ons gebruik die geleenthede of ons verbrou die geleenthede. En dis al wat gebeur, die hele goddelike ding werk net daaroor. Hy gee geleenthede en ons vat dit of ons verbrou dit. As jy later in die Bybel in Genesis 6 gee hy die geleentheid deur Noag vir die hele wêreld om gered te word. Ons sien daar in die gedeelte begin, die wêreld was vol misdaad en was korrup en was sleg geweest. Ons sê God, hy gaan 'n geleentheid gee dat alles skoon gemaak gaan word, alles nuut gaan begin. En dan sien ons in hierdie hele verhaal, dis 'n na klomp jare is uiteindelik net Noag en sy familie wat hierdie geleentheid aangryp. Niemand anders, almal dink niemand is malligheid. Later by Abraham sien ons dat God gee vir Abraham hierdie geleentheid om 'n nageslag te kry, om 'n nuwe land te kry, om 'n nuwe toekoms te kry. Maar ons sien in Abraham se verhaal, sy geleenthede gaan nie sonder hindernisse gepaard nie, sonder toetse nie. Want op 'n stadium sê God vir hom, vat jou enigste seun en gaan offer hom. So met ander woorde, hierdie geleentheid wat Abraham het, word bedreig deur sekere hindernisse. So van die geleenthede wat ons kry, word bedreig. Hierso, Abraham weet hy die geleentheid om 'n nageslag te begin, maar nou het hy hierdie hindernis om sy seun moet gaan offer. So dit werk nie aldag net so suksesvol uit nie. Later met ou soos Josef sien ons
Die broers van Josef het 'n super geleentheid om 'n goeie broer vir hom te wees en om hom in sy kundigheid en in sy gawes te ondersteun. Maar wat doen die broers? Hulle verbrou daai geleentheid en hulle gooi hom in die put en hulle verkoop hom as 'n slaaf. So almal op die aarde gryp nie altyd die geleenthede aan nie. Party mense sien dit eenvoudig nie raak nie, het nie die visie nie en sien dit nie raak en verbrou daai geleenthede. Ons sien nou in hulle geval dat God se genade groter is as hulle genees, alhoewel hulle het verbrou het en vir Dawid se mag vir Josef verwerp het en hom verkoop het as 'n slaaf en gehoop het hulle sien hom nooit weer nie. Was hulle klomp jare later bly dat hulle hom weer sien, want hy red hulle toe van hongersnood. So God se genade is groter. As ons verder deur die Bybel lees, hier in Levitikus, Numeri, is daar 'n plek wat ons noem die Kades krisis. Wat het gebeur? Die volk het uit Egipte uitgetrek. Hulle het daar in die Paranwoestyn oral rondgesweef vir 'n jaar lank. En na presies na 'n jaar sê God vir hulle, luister, ek gee nou vir julle hierdie nuwe land. Hierdie land wat die boer in Palestina gaan nou vir julle gee. So vat hy 12 verspieders en stuur hulle daar in die land in om kyk. Ons lees dit daar in Numeri 13. Die Here sê vir Moses gesê: "Stuur manne om Kanaan wat ek aan die Israeliete sal gee te verken. Uit elke voorvaderlike stam moet jy een stuur wat hulle leier onder is." Nou hier gebeur die Kades krisis, want jy onthou toe hulle terugkom. Was daar net 2 verspieders wat gesê het: "Ja, kom ons trek." Die ander 10 het gesê, nee, hy mens is te groot en te sterk, hulle gaan ons doodmaak, ons kan nie ingaan nie. En nadat God die land vir hulle gegee het, hierdie geleentheid om 'n nuwe wêreld te begin vir hulle, 'n nuwe lewe, verbrou hulle dit. En hulle bly nog 40 jaar lank daarin waar hulle is in die woestyn. Hulle gryp hierdie geleentheid aan. En dis maar hoe ons lewens op lê, né? Ons gryp nie hierdie geleenthede aan nie. In later toe hulle die beloofde land aangetrek het, sien ons wat gebeur by 'n dorpie wat se naam Ai is. Ai. Toe die volk die beloofde land intrek, né? Hulle het mos al oor die Jordaanrivier droogvoets deurgeloop, soos deur die Rietsee. Toe neem hulle vir Jerigo oor. En die tweede dorp na Jerigo is toe Ai. Maar hulle het nie in trou gehandel met die Here. Ons lees daar in Josua 7. Die Israeliete het troueloos gehandel met die brandoffer wat aan die Here behoort het. Die manne is toe weg en het in Ai verken. Toe hulle by Josua kom, sê hulle vir hom: "Dis nie nodig dat ons al die manskappe stuur nie. Net so 2,000 man kan vir Ai inneem." So hulle het arrogant gewees en nie na God geluister en nie die geleentheid gebruik wat hy gegee het nie, en het verbrou. En toe kom hulle teen Ai, toe verslaan Ai die Israeliete, hierdie groot Israeliete wat net 'n week vroeër vir Jerigo ingeneem het vasgeval by Ai, omdat hulle nie die geleentheid wat God gegee het kon benut nie. En ons sien dat hierdie hele geleentheid om die nuwe land in te neem verbrou hulle eintlik, want hulle doen nie wat God sê nie, en vir die volgende 200 jaar swerf hulle daar binne rond en hulle sukkel en hulle word tot onderdruk en allerhande goed is. En dan na 200 jaar vra hulle mos 'n koning. Dan gee God vir 'n koning. Ons sien ons Saul, hoe ons lees wat Saul gebeur. Saul, God gee die eerste koninkryk van die Jode, hè, en die volk van God gee hy vir Saul. Ons lees in daar 1 Samuel 9 vers 2. Hy het 'n seun gehad met die naam Saul en die was 'n sterk en 'n mooi. Onder die Israeliete was daar niemand mooier as hy nie. Hy was 'n kop langer as enige van sy volksgenote. Saul was 'n regte Arnold Schwarzenegger, né, in die Terminator. Die Terminator was. Hy was groot, hy was aantreklik, hy was dapper, hy was alles, en God gee hom hierdie geleentheid as eerste koning van sy volk. Dis 'n fenominale geleentheid. En wat het Saul gedoen? Hy het dit verbrou. Hy het hierdie koningskap verbrou. Want
dit het kop toe gegaan. Ons lees dan 1 Kronieke. Saul is dood oor die troubreuk wat hy teenoor die Here begaan het. Deurdat hy aan die bevel van die Here ongehoorsaam was. En ook deurdat hy raad gevra het by 'n gees in plaas van die Here te raadpleeg. Daarom het die Here hom doodgemaak en sy koningskap het laat oorgaan aan Dawid, seun van Isaïe. Saul verbrou hierdie koningskap. Wat eintlik 'n baie groot eer sou gewees het om vir die res van die geskiedenis bekend te staan as die eerste koning van die Israeliete, né? Lees ons amper nie weet niemand eens van Saul nie. As jy vandag in Jerusalem kom en praat van koning Dawid, maar hulle praat nie van koning Saul nie. Niemand praat van koning Saul nie. En so van Dawid gepraat. Dawid self het nie al die geleenthede aangegryp wat die Here vir hom gegee het nie. Ons sien byvoorbeeld waar die geleenthede baie verbrou het, toe hy 'n koning is, toe lees ons daar in 2 Samuel 11. Eendag het hy na sy middagslaapie opgestaan en op die dak van sy paleis gaan rondstap. Van die dak af het hy 'n vrou sien bad. Sy was 'n baie mooi vrou. Dawid het oor haar laat navraag doen. En iemand het gesê, dit is Batseba, dogter van Eliam, die vrou van Uria die Hetiet. Hy weet, dis die vrou van Uria. Nou kyk, ironies genoeg, as hy nou die geleentheid aangegryp het, sou hy verantwoordelik gewees het, daai vrou is getroud. En Uria is een van sy soldate. Onthou waar die skerm was, wat toe hier gebeur het, hy het die hele geleentheid vertrou. En wat hy te doen is, hy sê nie vir Uria, gaan veg daar in die plek. Toe roep hy hom terug en hy sê nee man, gaan slaap by jou vrou, want Dawid het hom swanger gemaak. Hy sê nee man, toe wil Uria nie by sy vrou gaan slaap, want hy slaap hom buite by die deurtjie. En toe laat hy hom doodmaak. So Dawid het hierdie hele ding verbrou met moord en met skermgeit en met allerlei dinge om net om hierdie vrou in die hande te kry. So Dawid het baie geleenthede ook verbrou. Maar, ons sien Dawid het ook goeie geleenthede aangegryp. Later, toe Nathan vir hom sê, luister, hy vertel vir hom, Nathan is slim geweest, hy kom by Dawid, hy sê vir hom, hierdie ding wat jy gedoen het, sê nie vir hom wat jy gedoen het, hy vertel vir hom die story van die ou wat een mooi boklammetjie het, of skaaplammetjie het, en die ander ou wat baie skaaplammetjie het, steel hierdie armlose skaaplammetjie, en dan lees ons hier in 2 Samuel. Dawid het hom bloediglik vererg oor die man, en vir Nathan gesê, so seker as die Here leef, die man wat dit oor sy hart kon kry om so iets te doen, moet doodgemaak word. En hy moet viervoudig vir die ooiland vergoed. Wie sê Nathan ons vir hom? Maar dis jy, jy het dit gedoen. Jy het dit met Batseba gedoen. Daai Uria het daai ene vroukie gehad, jy het honderde vrouens. Baie vrouens. En toe vat jy hulle vir Batseba. So toe besef, hierso het Dawid die geleentheid weer aangegryp en besef, hy het verkeerd gehandel in die oë van God. En hy het gesê, Here, vergewe my, en hy het vir almal erken, dit was hy gewees, en hy het reggestel. So in die hele Bybel sien ons baie mense wat geleenthede aangryp en geleenthede verbrou, maar God hou nie op geleenthede gee nie. In die Nuwe Testament, as ons by die Nuwe Testament kom, dan sien ons die hele Nuwe Testament is net een reuse geleentheid. Dis net een reuse geleentheid. As jy begin lees, jy lees die verhaal van Jesus, dan hoor jy net, dis die blye boodskap. Waar gaan die blye boodskap? Oor die een wat vrede gaan bring, wat goeie nuus gaan bring. Jesaja 51 vers 52 vers 7. Blye boodskap gaan oor die een wat die goeie nuus gaan bring. Want hierdie hele nuwe boodskap is net een groot ding, die geleentheid wat God gee. Byvoorbeeld, hy gee geleentheid om kinders van God te wees. Hy sê vir my en vir julle, maar ek sê vir julle, julle moet julle vyande lief hê en julle moet bid vir die wat julle vervolg, sodat julle kinders kan wees van julle Vader in die hemel. Dit is seker die grootste geleentheid wat gebeur in die Nuwe Testament. Ek en jy kan kinders word van God.
nie net sy volk nie, nie net sy mense nie, kinders van hom. Dit is ook een metafoor, maar julle weet, as iemand jou kind is, nie, hoe gee jy om vir die kind? Hoe lief is jy vir die kind? Hoe sorg jy vir die kind? Totdat die kind nader aan nie in die huis nog gaan, dan sorg jy nog steeds vir hom. En in ons kan kinders van God wees. Met ander woorde, wat dit beteken, die geleentheid dat God altyd vir ons sal sorg, al gaan ons nie reis, al is word ons nie onafhanklik, om kinders van God te wees. Die geleentheid wat ons kry om kinders van God te word. Daar is nog een vers daarover, 1 Johannes 1 vers 12. Maar aan allemaal wat om aangeneem het, die wat in hom glo het, het die reg gegee om kinders van God te word. Dit is seker die grootste geleentheid wat ons kan aangryp. Dan is daar ander geleenthede om vrede te kry. As jy daai gedeelte in Filippense 4 vers 4 tot 6 lees, wat sê, wees altyd bly in die Here. Ek herhaal, wees altyd bly, wees inskikkelik teenoor alle mense, die Here is naby. Moet oor niks besorg wees nie, maar maak in alles julle begeertes deur gebed en smeking en met danksegging aan my God bekend. En dis die goed, die geleentheid wat hy gee, die vrede van God, wat alle verstand te bowe gaan, sal oor julle harte en gedagtes wag hou in Jesus Christus. God gee ons hierdie geleentheid om in vrede te leef, om vrede in jou hart te kry. En dis sekerlik die utopia van hierdie wêreld, om vrede in jou hart te hê. En God gee vir ons die geleentheid om dit te kry. Hy wil graag hê ons moet met daai vrede in ons hart lewe. So hy gee ons die geleentheid vir bonatuurlike vrede. Dan gee hy vir ons ook die geleentheid om deel te word van Jesus se plan. Deel te word van God se plan. Hy sê julle is die liggaam van Christus. En afsonderlik is elkeen 'n lid daarvan. Ons word nie net onderdane van Jesus nie en lywagte van Jesus nie en broers, ons word die liggaam van Christus. Jesus trek ons in sy hele plan. Hy maak ons deel van sy hele plan. Jy sien net 'n rolspeler, jy word die plan. Ons is die liggaam van Christus. Geleentheid, ons kry die geleentheid om in Jesus se nagedagtenis te deel. Ons word deel van sy plan. Wat 'n geweldige voorreg. Die Nuwe Testament gee ons hierdie geleentheid om heilig te wees. Heilig beteken om gefokus en toegespits te wees op 'n sekere taak. Ons kan heilig wees. Ons kry die geleentheid om te vergewe en om vergifnis te deel. Hy kom maak ons vry van alle sonde. Ons kry die absolute geleentheid om in vryheid te deel. Geleentheid om in diensbaarheid te deel. Geleentheid tot die hiernamaals. Geleentheid tot die ewige lewe. Al hierdie geleenthede is net daar om gegryp te word. Wat sê die uitnodiging in die Bybel as ons in Openbaring gaan lees? Kyk, ek staan by die deur en ek klop. As iemand my stem hoor en die deur oopmaak, sal ek by hom ingaan en saam met hom 'n feesmaal hou en hy by my. Met ander woorde, die hele siening van God is, hy gee die geleentheid. Jy moet meer oopmaak. Jy moet die geleentheid aangryp. En dis 'n vrywillige ding. Hierdie is 'n vrywillige ding. En God respekteer die ou wat die geleentheid verbrou. Nie soveel as dat die ou wat die geleentheid aangryp respekteer. God se respek verander nie vir jou nie, want God is lief vir die mens wat hy die mens gemaak. So sy sê asof hy sy swart skaapie word as jy dit nie doen nie. Maar hy wil jy met dit doen, want hy gee die geleentheid vir ons. As ons verder lees, Matteus 11, kom na my toe, almal wat uitgeput en oorlaai is, ek sal julle rus gee. Neem my juk op julle en leer van my, want ek is sagmoedig en nederig van hart. Ek sal julle rus en julle sal rus kry vir my in julle gemoed. My juk is sag
en my las is lig. As jy die Bybel nog sukkel om te verstaan, verstaan dit net in terme van hierdie een woord, geleenthede. God is die groot gewer van geleenthede. Jy het hierdie kans om dit aan te gryp. Met jou hele lewe. En die geleenthede gaan nie ophou nie. Dit gaan nie net oor een ding, dit gaan oor baie dinge. Jy kan deel word, jy kan help, jy kan inspring, jy kan alles doen. Want in Jesus Christus het hy vir ons hierdie weg gebaan. God is 'n geleentheid. Amen. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons u as 'n groot geleentheidgewer kan sien. U gee vir ons die lewe as 'n geleentheid. U gee vir ons die hiernamaals as 'n geleentheid. U gee vir ons 'n hele kerk, 'n gemeente, 'n liggaam van Christus as 'n geleentheid, Here. U gee vir ons geleentheid op geleentheid op geleentheid. En ek bid vandag, Here, dat ons as mense wat in hierdie wêreld leef, dat ons oë sal oopgaan vir al die geleenthede wat U gee. En dat ons suksesvol kan begin inspeel in hierdie geleenthede en dit aangryp, Here, en sien hoe werk God in elkeen van ons lewens. Ons dank U, Here, vir die geleenthede wat U vir ons gee. En ons bid, Here, dat ons suksesvol sal wees om dit aan te gryp. Ons bid dit in Jesus Christus se naam. Amen.